Liewe broers en susters, namens die kerkraad 'n klompie afkondigings. Ons is eerstens baie dankbaar vir ons besoekers wat hier is. Ek sien hier so 'n paar manne van Bo-Karoo. Ons is bly julle is hier so saam met ons vanaand. Mag ons almal dit beleef as 'n ontmoeting met die Here. En dan ons insamelings onder die erediens gaan vir die kas van die diakens. Dis vir die liefdegawes, en dan by die deure gaan dit vir die instandhouding van die erediens. Dit is dus vir die kas van die kerkraad. En dan herinner ons maar net weer soos vanoggend dat nagmaal BV die 23ste Februarie gaan wees. En dan is dit vir ons groot voorreg om vanaand vir Dominee Koos Kirsten hier op die kansel by ons te ontvang. Hy is ou bekende lidmaat in ons gemeente. Hy was vandag tot by Douglas om die woord van die Here daar te bedien. Ons is dankbaar dat hy vanaand vir ons sal voorgaan. Seën toegebid vanaand by die bediening van die woord, en baie dankie. Broers en susters, genade en vrede vir u van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here deur saam te sing uit Psalm 118, en ons sing nou verse 1 en 12. Psalm 118 verse 1 en 12. Loof die Heer met lofgesange, o Israel, wees in God verblyd. Sy goedheid volg hom in sy gange, sy goedheid duur in ewigheid. Loof Aarons huis met jubelsange, Gods goedheid ken geen grens of tyd, geen hede, toekoms of vergange, sy goedheid duur in ewigheid. 118.